Lewenslange tronkstraf vir Kelly Smit en haar twee makkers. Die monetêre beleidskomitee maak sy besluit oor die rentekoers bekend en Okosa is op die spoor van onwettige Starlink-gebruikers in Suid-Afrika. Dag sê, ek is Christel Cornelissen en jy is welkom in Marula Media se nuuskantoor. Lewenslange tronkstraf is opgelê aan Kelly Smit, Jacqueline Apollos en Stefano van Ryn na hulle vroeër skuldig bevind is aan ontvoering en mensehandel. Die saak hou verband met die spoorlose verdwyning van Jocelyn Smit, Kelly se dogter. Die vonnisse wat aan die drie opgelê is donderdag feit verwelkom. En selfs al is die hofsaak nou afgehandel, is daar steeds geen antwoord oor wat van Jocelyn geword het nie. Die onafhanklike kommunikasieowerheid ondersoek beweringe dat Starlink, 'n satelliet-internetdiens wat deur Elon Musk se SpaceX bedryf word, se dienste sonder die nodige magtiging in Suid-Afrika aangebied en gebruik word. Die owerheid het reeds inspeksiespanne ontplooi om te gaan bepaal of almal aan alle wetlike vereistes voldoen. Die MK-party voer op sy beurt aan die internetdiens word onder 'n skadu-entiteit genaamd ICASA se push-bedryf en dat dit aanvanklik in die Noord-Kaap en later in Mosambiek opgestel is. Die ondersoek na die vermeende onwettige gebruikers duur voort. Die monetêre beleidskomitee van die Reserwebank het besluit om die rentekoers te verlaag, 'n stap wat as 'n broodnodige inspuiting vir groot dele van die ekonomie gesien kan word. Lesetja Kganyago, president van die Reserwebank, het die aankondiging kort gelede gedoen. Die rentekoers is nou op die laagste vlak in meer as 2 jaar en welkome verligting vir miljoene Suid-Afrikaners wat sukkel om kop bo water te hou en moontlike hupstoot vir 'n ekonomie wat net nie behoorlik aan die gang wil kom nie. 'n Audit van spookwerkers in die staat en openbare sektor is absoluut noodsaaklik om sistemiese korrupsie uit te roei. Dit volgens die DA wat sy steun gegee het aan 'n gesamentlike inisiatief tussen die Tesourie en die Departement van Staatsdiens en Administrasie om 'n audit van die spookwerkers te doen. Die DA sê alle staatsamptenare moet hulself vir biometriese verifikasie beskikbaar stel en dat die probleem nie ontstaan het weens 'n gebrek aan administratiewe toesig of oorsigfoute nie, maar weens doelbewuste en sistemiese korrupsie. En die olifantrop wat vroeër van DSW konsternasie op Gordons Bay veroorsaak en na 'n groot gesukkel by 'n veilige strand losgelaat is, wil klaarblyklik nou by die vloot aansluit. Gordy, soos die dier intussen gedoop is, het hom nou op Simonstad tuis gemaak. Die DBV sê egter Gordy is buite gevaar en word fyn dopgehou en kundiges is gereed om in te gryp indien die olifantrop hulp benodig. Lees hierdie en al die ander berigte op marulamedia.co.za en geniet die dag verder.